Nou, ons het nog steeds, vir die van julle wat nou gereeld kom, ons het nog steeds die postknoppie gedruk op die reeks in Prediker, en ek is bezig met een paar lospreke, as ek het so mag stel, wat die Here net op my hart geleed, wat ek al ruk terug aangedink het, en die geleentheid gebruik om vir julle meer te deel uit my hart uit. Vanoggend se boodskap is een boodskap waarin ek vir julle vreugde wil gee. Is een boodskap waar ek julle wil help om te verstaan dat jy vreugde kan hê. En jy weet, vreugde is nie geluk nie. En ek wil julle altyd herinner aan dit. Geluk hang af van omstandighede, nê? En mens kan makkelijk, as jy omstandighede verander, kan geluk verander in ongeluk. Die Engels praat van happenings, nê, het effect op happiness. En ek denk jy weet het, nê, afgelope tyd was van julle deur moeilike tye gegaan, waar jy nie baie gelukkig was nie, waar dinge nie noodwendig vir jou reg geloop het nie. En as jy lang genoeg lewe, dan sal jy dit ervaar, dan sal jy sien in jou eie lewe, dat dinge nie net die heel tyd reg loop nie, en dat die lewe moeilik is, en dat daar pyn en trane in hierdie lewe is. Maar daar is toch vreugde. Vreugde is iets wat bly ten spyte van jou omstandighede. En dis goeie nuus. Dis die goeie nuus wat die evangelie bring, nê? Is, al is jou omstandighede hoe donker, al is jou lewensprentjie hoe donker, daar kan vreugde wees, nie omdat ek 'n lekker tyd het nie, nie omdat dinge maklik is nie, maar omdat God op die troon sit. Dis die bron van vreugde, en ek wil julle net vandag daaraan herinner. Ons het vandag 'n doopdiens, en vir die van julle wat wonder, wanneer preek ek nou eendag oor die doop? Ons doop weer mense in Oktober, en by daai diens gaan ek vir julle alles oor die doop verduidelik. So, dis dalk vir my, hoe kom jou terug te kry by die kerk om te kom hoor? Maar die doop is belangrik, en dis deel van die Bybel, en so het ons klomp dinge in die Bybel wat belangrik is en wat eie is aan ons. Selfs die babiekie weet het. Maar wat is die fondasie van alles? Ek meen, as jy nou gaan kyk, wat is onder alles, wat is die belangrikste ding op hierdie aarde en eindelijk in die heelal? Wat is die grootste waarheid van alles? En as jy vandag die waarheid begryp, nee, gaan het jou vry maak van jouself. En dis die beste nuus wat jy kan kry. Ek weet, baie mense dink dis snaaks, maar om vry te wees van jouself is ons menslike probleem. En ek hoop dat vandag jou gaan help. Maar om by die waarheid uit te kom, moet ons seker vra, wat is vir God belangrik? Waarmee is God besig? Wat is sy missie hier op die aarde? Wat doen God? Wat is sy hoogste prioriteit? Dis die vraag wat ons vra. Nou, party mense, as hulle dit hoor, dan dink hulle God is besig, en hy lys daar by sy troon, en hy kyk net, en hy wil jy met hierdie goeikies doen, en as jy dit nie doen nie, dan slat hy jou met 'n weerligstraal uit die hemel uit, en hy maak jou lewe nag. En dat God net wag om mense uit te sort wat sonde doen. En dat as jy nie daai regte goeders doen nie, dat jy nie vir hom aanvaarbaar sal wees nie. Baie kerkmense glo dat God se hoogste prioriteit ons is. Nouydag, my jongste seun is 10 jaar oud, en nouydag is ek en hy besig om oor God te praat, en ons praat oor die feit dat God anderste is, en dat hy voor alles daar was. Die Bybel sê, voor alles bestaan het, was hy alreeds daar, en Joshua vra vir my, was hy nie bord nie, so alleen nie, was God nie, en nou moet ek, jy weet, dat hy oomblik waar jy mag nie lach vir die kind nie, moet nou regte antwoord gee. En ek sê vir hom, Joshua, dank die Here, hy is nie 'n 10-jarige kind of 'n 44-jarige man wat bord raak nie. God het niemand nodig nie, God het niks nodig nie. Hy is gelukkig en tevrede in homself. Joshua, God het nie die aarde geskape sodat hy iets kan hê om te doen nie. God het nie die aarde geskape sodat hy kan beter voel oor homself nie. Dis nie hoekom God die aarde geskape het nie. God het die aarde geskape om homself te verheerlik. En so, maak nie saak hoe ons daarna kyk nie, is hierdie wêreld gaan nie oor ons nie. God het ons nie nodig nie.
Maar dis nie onwaar dat God mense lief het en seën nie. God het mense lief en hy seën mense. En daar's baie mooi skrifgedeeltes waar jy kan gaan kyk hoe God jou lief het en hoe God die mens lief het en omgee. Maar die motivering, die onderliggende motivering vir sy liefde vir jou, ek dink dis waar ons mekaar vandag moet verstaan, is nie jy nie, dis hy. God het jou lief, nie vir jou nie, maar vir hom. En as jy bietjie confused is, is ok, ek gaan dit mooi verduidelik, hoop ek. Daar is hierdie liedjie wat ons, ek meen, as kinders onthou ek hierdie Engelse liedjie, Jesus loves me, this I know, for the Bible tells me. So is wonderlike liedjie, dis waar, prys die Here, dis waar, God is liefde. Maar dis nie al wat hy is nie. En uiteindelik is sy motief vir alles, nie dat ek en jy en hy net 'n lekker tyd saam kan hê nie. Maar dis meer as dit. So kom ons kyk na die ultimate waarheid en heads up, die waarheid, as jy het nog nie geklik het nie, die ultimate waarheid, die belangrikste waarheid in die heelal is nie jy nie. Kyk saam met Psalm 23. As jy Bybel het of jy self het, anders kan jy net luister, as jy net 'n paar verse daai het lees, jy kan net luister ook. Psalm 23, jylle ken het eindelijk in jylle kop uit. Hoeveel keer het jy al Psalm 23 gehoor? Hoeveel preek het jy al op Psalm 23 gehoor? Dis is een van die meest gepreekste deeltes in die Bybel. Psalm van David. En ek gaan so 'n stukkie lees en stop en bykie praat en sovoorts. Die Here is my herder. Nou, laat ek daar stop. As jy dit hoor, nee, dan sal jy van jylle sê, hey, Lukie, wacht. Jy het nou net gesê, God, dit gaan nie oor ons nie. Ek weet nie, dit lyk nogal vir my as die Here my herder is, dat het oor my gaan. Jy weet, 'n herder is toch iemand wat na sy skape kyk, wat versorg en wat hulle lei en wat hulle neem na plekke toe waar hulle versorg kan wees. Wel, kom ons lees verder. Niks sal my ontbreek nie. Nog steeds, dit lyk of het oor ons gaan, he. Kom nou, jylle, dit lyk of hierdie oor ons gaan. Hoe wonderlik is het nie? Daar is 'n wonderlike waarheid, dat God die versadiging is wat ons siele kort en na smag, nee. Hy laat my neerle in groen by velde, na waters waar rus is, lei hy my heen. Vrede wat God gee, hoe wonderlik is dit nie. Hy verkoop my siel, hy lei my in die spore van geregtigheid. Weerens, hierdie beeld van my, hoekom doen hy dit? Die volgende frase antwoord vir ons, hoekom hy al hierdie goeders doen, om sy naam ontwil. So, hoekom is die Here jou herder? Om sy naam ontwil. Hoekom sal niks jou ontbreek nie? Om sy naam ontwil. Hoekom verkoop hy jou siel en lei hy jou in spore van geregtigheid? Om sy naam ontwil. Die motivering vir sy liefde en sy voorsiening, nee, en alles wat hy vir my en jou doen, is nie om aan ons te wys dat ons great is nie, dis om te wys dat hy great is. Dis waaroor het gaan. Ons kultuur maak alles oor ons. Nee, ek dink die wêreldse kultuur is net juist belangrik. Jy is absoluut essentieel en alles moet om jou draai. En ek sien dit met die manier partykeer hoe ons kinders groot maak. Nee, alles draai om hulle en ons beplan ons lewens om hulle sport en hulle professionele vingerbord en wat ook al kinders deel, het voel of hulle net alles deels daar doen, nee. En ons wil so graag hier, die kinders moet okay wees, en alles draai om hulle. En dan sien ek ouers bel met die dag as hulle kinders uit die huis uit is, want dan val hulle lewe in stort en duie, en hulle weet nie wat om te doen nie, want dit was alles vir hulle, en nou is het weg. Ons is nie so belangrik as wat ons dink nie. En die Bybel leer ons dit oor en oor, dat alles wat God doen, doen hy nie vir my en jou primêr nie. Hy doen dit vir hom. Net 'n paar verse, vir die van julle wat nog steeds, ja, hierdie ou praat nonsens, laat ek net vir julle saamvat. Jesaja 43 vers 7, sê die Here het ons geskape tot sy eer. Jesaja 49 vers 1 tot 3 sê God dat hy het ons geskape so dat ons hom kan verheerlik. Psalm 106 vers 8, maar hy het hulle verlos om sy naam ontwil, om sy mag bekend te maak. Matteus 5 vers 16, vertel die Here ons dat ons lig so
moet schijnen, dat andere mensen dit zal zien en wat zal doen, die Vader in die hemel verheerlik. 1 Korintiërs 10, wat ziek een van die beste is, vers 31 sê, of jullie eet, of jullie drink, wat ook al jullie doen, doen alles tot de eer van God. Het jou bykie gedink wat die toepassing van die versie is, doen alles tot de eer van God. Hoe eet mens tot de eer van God? Hoe kyk jy TV tot de eer van God? Wel, ek dink dat, om net vannacht die tweekies te vat, om dankbaar te wees as jy kos, jy te weet, dis nie jy nie, dis Godse liefde en genade wat hy vir jou gee. En as jy TV kyk, pas op wat jy kyk, laat jy nie nonsens kyk nie, dat jy goed kyk wat God saam met jou op die bank sou kon kyk, en sal sê, ja nee, dis ok. So, dis nie een voorstel nie, dis asof die Here sê, hey, kan jy my 'n bietjie help, wanneer jy tydjie het, net as jy tydjie het, sal jy kyk of jy my kan eer nie. Dit is nie wat hierdie versie sê, hierdie versie sê, doen alles, dit is een opdracht, dit is een imperatief. En so, oor en oor in die Bybel, God moet verheerlik word, God moet verheerlik word, God moet verheerlik word. En ons sien het in die Bybel van Genesis tot Openbaring, dat God redding en versoening bring, so dat hy die maximum eer moet kry. So, die Bybel gaan nie oor jou nie. Excuse. Nou, som vir my die Bybel op in een woord. As jy die Bybel moes opsom in een woord, en ek wonder of Ruben, kan jy onthou wat ons vrijdag oor gepraat het by die jeug? As ons die Bybel opsom in een woord, wat is dit? Ek sit jou nou op die spot. Jy was verkeerd geweest vrijdag, dis ook om ek jou vraag. Zander, jy was reg geweest, wil jy traai? Ja? Jesus, ja. Dis is die sonneskool antwoord vir alles. Wat is het? Dis Jesus. Jesus, as jy die Bybel moet opsom, en by the way, Ruben kry die heel te die vraag reg in die jeug. So, dis nie fair nie. Ek moes om, dit moet bykie ander mense een kans gee, nee Ruben. Hy eet sweets soos een beast daar by die jeug, want ek gooi sweets as hulle vraag reg kry. So. Jesus is die Bybel opgesom in een woord. Dis waar alles gaan. Van die begin tot die einde is dit Godse plan van redding, nee? Ons lees in die Bybel, die mense lees baie keer die Bybel, nee, lees van David en Goliath, en jy dink jy is David. En ons sien ons lees onszelf in die Bybel in en die verhale in. En as amper asof ons die hero van die Bybel word, nee? En ons lees van Esther en hoe die Here op die rechte tyd, op die rechte plek gebruik het. En ons leef ons in haar lewe in. En amper asof ons ook die Here van die Bybel wil word en moet wees. Maar dis nie waar nie, want selfs die mense, elkeen van hulle wat ons in die Bybel sien, is nie die Here van die Bybel nie. Die Here van die Bybel is Jesus, wat alles kom red het. Alles gemaak het en weer alles kom red het en kom reinig het. Die probleem is baie keer, as jy denk, jy is die Here van die Bybel soos David, en een reus kom en hy klap jou, in plaas wat jy om met die slingervel gooi, en jou leven val bykie uit mekaar uit, dan wonder jy, hoekom werk het nie vir jou soos het vir David gewerk het nie? Wat's anders? Wat anders is, soos David was nie die Here nie, dit was God, met my God loop ek een bende storm, met my God spring ek oor een hoë muur. Jy kom na my toe, kan jy onthou? Ja, maar ek kom na jou toe in die naam van die Here. Dit was die fokus, die Here van dit. En so, uit Godse genade en uit sy hand gee hy vir ons alles wat ons nodig het. Die Hebreërs boek leer vir ons dat Jesus groter is as Abraham, groter is as Moses. En hulle wys eintlik net, hulle rol in die Bybel, die mense rol in die Bybel, is net om na Jesus te wys. Net om na God te wys en te sê, kyk hoe wonderlik is hy, kyk wat het hy gedoen. Ja, David sou gesukkel het om lidmaatskap by ons te kry. En nie daai David. David was ons, dis ok. David van die Bybel, koning David. Jy weet, want op sy lidmaatskap forum, as jy gesien het, hy het 'n probleem met vrouwe, hy het 'n affair gehad met 'n vrou wat getroud was, en hy het 'n man laat doodmaak,
en dis net die tip of the iceberg, dan wonder een mens, dan besef een mens net weer, dat die heroes van die Bijbel niet zo wonderlijk is als wat ons hulle partij keer uitmaak om te wees nie. Want wat ons doen is, ons kies net die oorwinningsgedeeltes, en die gedeeltes waar het lijkt of het so goed gaan. Maar dis nie wie hulle is nie, dis God wat hulle in staat gestel het. Efesiërs 1, lees ons hierdie wonderlijke gedeelte, vers 3 tot 5, ek gaan ook vers 6 op lees. Aan God die Vader van ons Here Jesus Christus, kom al die lof toe, sien julle dit al reeds? Hoekom? Hy het ons in Christus geseën met al die seëninge van die Gees wat daar in die hemel is. So het hy, nog voor hy die wereld geskep is, ons in Christus uitverkies om heilig en onberispelijk voor hom te wees. In sy liefde het hy ons volgens sy genadige beskikking toe ook al daarvoor bestem om deur Jesus Christus sy kinders te wees. Daarom moet ons God prijs vir sy wonderlijke genade in sy geliefde wat hy in die geliefde vrylik aan ons geskenk het. Sien julle, God het ons gered, dis alles hy. Dis niks ek. Dis net die werk van die Here en daarom prijs ons hom vir sy wonderlijke genade. Ek was op school toe die Here my siel gered het. My ouders is lief vir die Here. Ek was nie. En had 'n dag gekom waar ek na 'n boodskap geluister het en besef het dat ek verloor is. En die Here het my kom red. Die Here het my kom soek. En het het niks met my uit te waai gehad nie, want ek het hom nie gesoek nie. Hy het my kom soek. En dis die wonderlijke genade waarvan ons hier lees. En as ons vandag vir David en Stefanie doop, dan gaan het nie oor David en Stefanie nie. En ek denk, hulle is eerstes om dit te sê, nee julle, dit gaan oor Jesus. Dit moet net hy wees. Want niks wat ons gedoen het is wonderlik nie. Die Bybel sê selfs ons beste is soos vuil, vuil wasgoed. Hy moet geprys word. Die Bybel sê ook dat wanneer Paulus praat oor die doring in sy vlees, het God vir hom hierdie doring in sy vlees gegee, wat een of ander massive groot probleem was, het God het vir hom gegee hoekom, sodat hy nie in homself kon roem nie, dat hy nie groot kop kry en denk, wel, hierdie is ek nie, kyk hoe wonderlik is Paulus nie. Nee, God sal ons partykeer trane gee, God sal ons hartseer gee, omdat hy ons lief het en vir ons wil wys hoe wonderlik hy is. So, hoekom is die goeie nuus, hoekom is dit goeie nuus dat God selfsugtig is? Julle weet, ek het baie goeie woordeboeke by die huis, julle ken my al. My gunsteling is die Blokkies Raaisel woordeboek, wat 'n gesaghebbende boek in my opinie is. My vrou lag altyd vir my oor my Blokkies Raaisel woordeboek, maar dat is wat ek het. Maar hy het nie, ek kon hom nie in die hande kry nie, en toe het ek net die woord selfish in Engels gaan Google, en dis wat hulle sê selfsug in Engels gedefinieer is. Concerned chiefly with one's own personal profit or pleasure. God is selfsugtig en dis okay. Moet hulle die roemuisklok nou hier verby laat gaan? Ek dink ons met die mense praat, dat hulle, ons of hulle alarm gee, iemand moet hulle bel na kerk, en dan kan ons allemaal roemuis kry. Want ek kan sien, allemaal sy gezichte gaan soos, oh, yes, ek sien van die vat, soft serve, chocolate boop, cone in elk geval. Dan moet ek eens julle weer terugkry by my, nee. Toe ek rikkie terug vir een hoërskoolkind gesê het, God is selfsugtig, het sy oor net so gereik en gesê, ek dink jy is nie. Want in ons gedagte is het verkeerd om selfsugtig te wees. Nee? Moet nie, jy word van kleins af geleerd, moet nie selfsugtig wees nie, deel. Ek wil nie, myne. En jou hele lewe lang word jy dit geleer. Die verskil is echter, God is nie jy nie, God is nie ek nie, hy is God. As hy nie selfsugtig is nie, dan is hy nie God nie. As daar iemand is wat vir hom belangriker moes wees, wat hy eer moes gee, dan sal hy nie meer God wees nie. Jy sê, net as jy die posiesie het, as jy God is, en as niemand bo jou nie, dan kry jy die eer alleen.
God is behep met homself, meer as hy behep is met my en jou. En onthou, ek sê nie, God is nie vir jou nie, die Bybel sê duidelik, God is vir ons, maar ek sê, Godse motivering om vir jou te wees, is die eer van sy naam. Nou, hoekom is dit goeie nuus? Hoekom is dit goeie nuus? Ek het net twee goeiekies wat ek wil noem, hoekom het goeie nuus is. Is julle nou nog wakker na die Romeis? Ok, die eerste ding, hoekom het goeie nuus is, nee, is God is nie achter jou, ek kan nie glo, ek moet hierdie doen, in Engels praat hulle van white knuckle, ek wil het eintlik nie doen, gehoorsaamheid aan nie. God is nie achter dit aan nie. God is achter jou vreugde aan. God soek vreugde vir jou. Want hoe meer jy vreugde vind in hom, hoe meer word hy verheerlik deur jou. Ek onthou toe ek en my vrou begin oogies maak vir mekaar. Nou ek weet, dit is so lang tyd terug, maar ek onthou hoe mooi sy vir my was. Owens, ek sê julle stryd op, nee. Haar girl was mooi. Sy is nog steeds mooi. En ek wou net, omdat sy so mooi was, wou ek net by haar wees. Ek het 12 kilometer geloop, 12, weet, dis ver, nee, om gitaarsnare vir haar te gaan koop. Gitaarsnare. Hoekom? Want ek, sy was vir my mooi en lieflik, en ek was lief vir haar. En so, ek het haar lof besing, oor as dit wel kom, as het ek gesê, my male gesê, julle kan nie glo die girl wat ek ontmoet het nie, sy is beautiful, sy is wonderlik, maar sy is fliks. Nee? En ek het allemaal vertel van hierdie meisie wat so oulik is. Hoekom? Want ek is lief. Jy sien, wanneer ons ons vreugde in God vind, kry hy die eer. Ontvang hy die lof, nie ons nie. Die hemel is nie 'n plek vir mense wat bang is vir die hel nie. Dis 'n plek vir mense wat lief is vir Jesus. En dis belangrik om te onthou. So dis hoekom God ons sy woord gee. Nie? Hy gee ons sy woord, so dat David praat daarvan, dat hy hom verheug in die woord, dat het soos heuning is. Dis wonderlik. Want Godse woord is bedoel, om vir my en jou groter vreugde te gee. As ons doen wat sy woord sê en sy plan volg, en nie ons eie manier nie. Jy sien, as jy jou eie manier volg in die huwelik, ek wil eendag, wil ek een challenge, jy weet, vir die mense vraag, ek wil die mense uitdaag om te sê, alright, hier is die uitdaging. Ek wil hê julle moet vir 'n maand, gaan lees eers wat die Bybel sê oor die huwelik, nee, precies wat die Bybel sê oor die huwelik, en dan doen jy die teenoorgestelde vir 'n maand. Ek meen, as die Bybel sê, jy moet jou vrou lief hê, moet dan nie lief hê. Hier is een paar ouders wat happy lyk nou. Julle is nie volgens stel om nou happy te lyk. As die Bybel sê, jy moet jou man onderdanig wees, moet dit nie doen nie. Probeer om het vir 'n maand niks te doen nie. Hier is een vrou wat nou net amper halleluja gesê het. Nee? Gaan probeer dit. Gaan probeer dit vir 'n maand. En dan kom sê vir my wat het gebeur. Want Godse plan is volmaak. Die manier hoe hy goed in sy woord vir ons gegee het, is nie dat ons net 'n lys van moets en moenies wil hê, moet hê nie. Dis nie wat God met die Bybel gedoen het nie. Nee, hy het vir ons 'n boek gegee wat vir ons vreugde kan bring, wanneer ons sien dat, man, al is die lewe bad, die lewe is moeilik, julle. Die lewe is moeilik. En as jy nie Jesus het nie, dan sit jy eintlik sonder hoop. As jy ouerskap, jy weet, een wonderlijke ouwe vir jou kind wil wees, die Bybel is daar, en ons kan leer uit dit uit, moet nie jou eie plan volg nie, volg Godse plan, vir finansies, en al, so kan ons aangaan, nee, dat ons meer vreugde kan hê. Die lewe in die oorvloed, waarvan die Bybel praat in Johannes, Godse woord lei ons na die lewe, en dis goeie nuus. Nou, jy sê vir my, hey, Loekie, jy ken nie my vrou nie, Pel. Lelike goed gebeur. Of, jy ken nie my baas nie. Of, jy weet nie wat ek deurgaan nie. Of, jy weet nie hoe siek ek is nie. Of, jy weet nie wat 'n trauma ek beleef het nie.
Jy is reg, ek weet dalk nie. Maar ek weet dat God se prentjie van die huwelik in die Bybel, die prentjie van hom, van Jesus in die kerk is. En ek weet, daar is een partij in die prentjie wat getrou is, en dis nie ons nie. Dis Jesus. En so, die rede hoekom ons vreugde, met vreugde na Godse woord moet hardloop, is dit lei ons na 'n beter lewe en 'n groter vreugde. Nou, niemand van ons gaan dit volmaak kan hou, die Bybel nie. Ons is sondig, allemaal van ons. Die Bybel sê, allemaal het gesondig. En so niemand kan ons dit volmaak al die geboeie hou nie. Maar dit bring my by my tweede rede, hoekom dit goeie nuus is, dat God nie primair vir my en jou is nie. En dit is, dan is jy nie die middelpunt van die heelal nie. Dan is jy nie die middelpunt van die heelal nie. Amper alle konflik in jou leven, sy oorsprong is dat jy die middelpunt van die wereld is. Is dit nie so nie? As ek in die verkeer hy, kan allemaal nie net volg afstand asseblief ons. Volg afstand. Of as ek in my huwelik sê, ek wil, hier is wat ek wil heen, en jy moet dit laat gebeur. Nee. Het werk nie so nie. Hoe meer die wereld om jou draai, hoe moer, hoe meer miserable, hoe kwaader, hoe ongelukkiger sal jy wees. Want daar is baie spanning as alles rondom jou moet draai. Dis harde werk. Dis baie druk. Jy is nie gemaakt om die middelpunt van alles te wees nie. So wanneer jy die middelpunt van alles is, breek dit. Dit het al by geleentheid gebeur, waar ek een van my vrouse kombuis goedkies gebruik het om buitewerk te doen. Kom ons sê dit maar net so. Ek dan nie weer in die moeilikheid kom nie. Dankie Renier. Ek het een keer een mes gebruik as een skroewedraaier. Dit was vroeg in ons huwelik en ek het geleer om nooit weer dit te doen nie. Partij keer. Ek is nog steeds swak. Maar een mes is nie gemaakt om een skroewedraaier te wees nie. En as jy, toe ons getrouwd is, het ons nie goeie messe gehad nie. Ons raai, daar redigheid dinnetjes gehad. En ek onthou ek raai skroef gedraai, na die hele messe voorpunt het so. En ek toe met die hamer probeer fiks, en dis wat mans doen. Ons fiks goeders. En ek toe met die hamer probeer fiks, maar niks het gewerk nie. God het jou gemaakt om op een sekere manier te werk. En as jy jou eie manier probeer, dan fail jy en jy is miserable. Die mens kan nie die druk hanteer nie. Jy kan nie dit hanteer om die middelpunt van die wereld te wees nie. Hoekom is dit so chaos in Hollywood? Want mense is die middelpunt, en waar mense die middelpunt is, verval hulle lewe in chaos. Ons is nie veronderstel om famous te wees nie. So, hoe meer dit nie alles oor jou gaan nie, hoe meer vry is jy. Nogal bevrijdende ding, nee, as ek sê, dit hang nie van jou af nie. Dat jy nie die middelpunt van alles moet wees nie. So met ander woorde, jou huis hoef nie volmaak skoon te wees nie. Dis ok. En ons hou van skoon huise. Ons huis is redelik skoon, dink ek. My vrou sal sê, dit is spotless. Ek is te bang om het te sê, want ek was al van julle huise. Vooral die ouwe mense, hulle polish hulle vloere buiten. Ons doen nie dit nie. Maar ons huis binnen is skoon. Maar dis nie nodig om perfect te wees in die manier hoe jy as man of vrou is nie. Jy is nie. Ons is nie volmaak nie. En wanneer ons probeer volmaak wees, nee, dis wanneer die druk daar is. Dis wanneer het vir jou voel of alles net te veel raak. Die vryheid is juist daarin dat ek nie dit kan doen nie. Anders is daar net verwagtinge wat nie ontmoet gaan word nie. Paulus is een goeie voorbeeld van iemand wat vry was. Hulle sê vir Paulus, luister, ons gaan jou doodmaak. En Paulus sê, ok, om te sterwe is 'n wins. Doen het. Hulle sê vir Paulus, ons gaan jou martel. En hy sê, die leiding wat ek nou verdier, weeg nie op teen die heerlikheid wat kom nie. So go ahead, martel my. Hulle sê vir hom, ons gaan jou tronk sit. Hy sê, dis cool. Ek gaan liedjies vir die Here sê, klip waar dat allemaal kan hoor. En dan gaan ek al julle wagte na die Here toe luister. So doen het. Hoe kon hy dit doen? Hoekom kon Paulus sulke goeie sê? Hoekom was hy so vry? Want hy kry dit reg, want sy regverdigheid
was nie sy eie nie. Paulus het besef, dit hang nie van hom af nie, hy is nie die middelpunt nie, Jesus is. En ten spyte van ons sonde en haar koppigheid, nee, Jesus regverdigmaking kan joune wees, vir sy kinders is dit 'n realiteit. En dit gebeur deurdat Jesus die woede van God afgeweer het aan die kruis en in my plek gesterf het. En hy het opgestaan. En as ek en jy met ons hele hart glo dat hy die Here is en ons leef dit uit, ons leefwyse bewys dat ons glo, dan is daar hoop. Dan is jy vry. Maar as jy nie in hom glo nie en as jou lewe dit nie wys nie, is jy nie vry nie. Miskien is jy net moeg om jou eie geregtigheid te probeer bewerkstellig. En jy kry net nie reg nie. En jy hoop, jy probeer so hard om beter te doen. Maar jy vind dit uit, ek kan nie. Dis waar die vryheid vandaan kom. Daai vryheid, die oomblik as jy besef, God sê, is oké. Okay. Jy sê, ons kan nie beter doen nie, Jesus maak ons beter. God het nie die toekomstige jy lief as jy Christen is nie. God het jou nou lief, wie jy nou is. En dis belangrik. Want partykeer probeer ons in ons kop dink, as ek net so kan word, as ek net op 'n sonde doen, as ek net minder sonde doen, sal God my lief hê. En die Bybel sê, nee, God het jou nou lief. En dis amper asof God na ons kyk, en het jou lief, en dan wanneer God kyk, kyk hy deur alles, en hy sien alles raak, wat ons hier binne, net ons hier binne kan sien, sien hy. En hy kyk na my en jou en hy sê, ek het jou lief, man. Ek sien hoe vuil jy is, ek sien hoe sondig jy is. Ek sien hoe deur mekaar jou lewe is. Ja, Here, maar ek het verskriklike goed gedoen. Die Here sê, ek sien dit. Maar ek het jou lief en ek wil jou vergewe en ek wil jou herstel. Ek wil jou versoen met my, ek wil jou nuut maak. Want ek wil hê jy moet my eer. Jy sien, wanneer ons bid dat die Here mense sal red, bid ons nie, moet ons nie bid dat die Here hulle sal red sodat hulle net hemel toe kan gaan en dat hulle lewe lekker sal wees nie. Dis 'n byproduk. Ons moet bid, Here red hulle dat U naam verheerlik kan word, dat U nog meer eer kry en dat mense nog meer die lof besing. So maak Jesus alles in jou lewe. Leef vir sy eer, nie vir joune nie. Ek kan nie spotlight op hom, nie op jou nie. My broer is Mauer Chatney. Ek onthou toe ons kinders was, hy het Mrs. Bowles, dis hy Chatney, ons ek recht onthou nie. Hy het op alles gesit. Ek kon het nie verstaan nie, ek is nie so mal daar oor nie. Hy sal het op brood sit. Wie is lief vir Chatney hier so? Nou is jy een bietjie bang, jy sê een of twee, skaam mense. Ons judge jylle nie, dis ok. Maar hy chat nie op alles, op brood, op kos, op alles. En jy weet, as jy dink dat God alles moet wees, nee, wil ek vandag vir jou sê, hy is nie die chat nie, hy is die maaltijd. Hy is nie net iets wat jy bysit nie. Hy is nie iets wat net hier in die kante is in jou lewe. Jy gaan met jou lewe tot iets gebeur en dan trek jy Jesus in nie. Om het lekkerder te maak nie. Nee, Jesus is die middelpunt, hy is die maaltijd. En dis belangrik. So, as ek afsluit. Man, dis bevrydende nuus om te weet dat God nie in jou goedheid belangstel nie, maar in sy seun se grootheid. En ek hoop dat jy vandag dit sal besef. En dat het nie net, soos my ma altyd gesê het, by hierdie oor ingaan en by daai oor uit nie. Maar dat jy bietjie sal dink in jou lewe en sal oorweeg, lewe jy 'n lewe wat absoluut eer aan God bring. Of lewe jy 'n lewe wat net oor jou gaan? Kom ons bid saam. Vader, ons kom dankie vir hierdie woord wat ons vandag kon lees. Vergewe vir ons, Here, vergewe vir ons dat het so baie keer net oor ons gaan. En laat ons vergeet dat elke greintjie van wie ons is,
in elke lieve ding wat ons met ons oog kan sien en kan ervaar met ons sintuie. Kom van U af en is genade uit U hand uit. Here, help ons om die grootheid en die majesteit van God vandag te sien. En Here, dat as ons daarna kyk, Here, ons nie sal wees soos iemand wat in die kerk sit en vir jare dit al hoor, wat amper is, Here, soos iemand wat verloof is, maar nooit trou nie, Here. Wat nooit besef, hulle lewe moet verander nie, wat nooit besef, die evangelie is vir hulle ook nie. Wees hulle genadig, Here. Wys hulle die grootheid, red hulle, gee hulle geloof. Sien die tyd ook wat ons nou ingaan, Here, en ek bid dat U verheerlik sal word, in Jesus naam. Amen. Dankie, Renier.